Goeienaand geliefdes, ek vertrou julle almal is goed. My naam is Uri Stuurman. Ek kom van Port Elizabeth af. Ek wil net vanaand 'n klein storie saam julle deel wat die goedheid wat die Here in my lewe kom doen het. Die jaar 2022 het ek vars net uit die rehab center gekom due to alcohol addiction. En ek het uitgereik vir hulp en toe gegaan. En ek is nie vandag en ek sê ek is spyt ek het gegaan nie. En na die rehab center wat ek ontslaan was, het ek 'n geleentheid gekry om na die Mighty Mine toe te gaan in Jeffreys Bay. En daar het ek die Here ontmoet daai naweek. En ek het toe Pastor Eugene hulle ontmoet en ek het die geleentheid gekry om na hulle mannetent toe te gaan agter die verhoog. En daar het hulle almal vir my gebid. Maar soos die maande maar nou aangegaan het, het ek nou besigheid begin en dinge mooi afgeskop, maar ek het baie foute kom maak. En maar vandag kan ek vir julle sê dat as jy vashou aan die kruis, despite all die uitdagings wat daar is, die challenges wat daar is, die Here sal jou nooit verlaat nie. Solank jy leer uit al jou foute uit. Ja, ek het 'n paar foute gemaak wat ek berou het. Ek het myself was eintlik kwaad. Ek wou tou opgegooi het. Maar vanaand kan ek kom sê sodat die Here het my uit daai modderbad uit weer kom haal en hy het my weer op die pad gesit. Want almal moet onthou, die Here het ons elkeen se boek klaar geskryf. Dit is vir ons om die reis saam met die Here te hardloop en nie saam die buitewêreld, die buitekant. Die buitewêreld is woes. So vanaand wil ek vir elkeen encourage om uit te gaan na die Mighty Mine toe in Jeffreys Bay van die 27ste tot die 29ste Maart 2026. Ek hoop ek sien julle almal daarbo. Baie dankie.